Goeiedag, baie welkom so ook by vanoggend se saamreis en stil wees so in deur die Here se woord. Ek sê sommer weer eens sommer dankie vir die Via gemeente in Kaapstad, Stellenbosch omgewing, vir Dr. Karel Antonissen, hulle leidingstydgids, wat ons help en wat ons riglyn is vir hierdie leidingstydse oordenkings. Dit is diep nadenkend en dit maak ook 'n goed binne in ons los. Dankie daarvoor. Ek lees juis in hierdie skrywe dat Don Pinnock van die Getaway tydskrif vertel op 'n keer dat daar onder Kaapstad is daar 'n klomp ondergrondse water, 'n netwerk van kanale wat vloei. En dat dit eintlik baie jare gelede het die stad so gelyk amper soos die Hollandse stede, kompleet met hierdie kanale en bruggies, maar is na 'n klomp jare is die brug verwyder en is paaie bo-oor by feitelik hierdie stad bo-oor hierdie kanale gebou. En jy sal, as jy met die nodige kennis en met die nodige toestemming, kan jy steeds van daardie kanale toegang tot kry. Ek dink dis een van Deon Meyer se films of TV-reekse wat ook 'n paar tonele in hierdie ondergrondse kanale in die stad Kaapstad ook afspeel. Moere ook al sê dat jy sal nie weet van hierdie ondergrondse kanale en waterkanale as jy in Kaapstad ry nie. Dit is verborge, baie min mense weet daarvan. En wanneer ons dan nou vanoggend ons teksgedeelte lees ons uit die brief Kolossense en ons lees hierdie eerste gedeelte waar dis 'n brief van die apostel Paulus en ook Timoteus aan die gemeente in Kolosse, en hy bedank hulle. Ek gaan net so vir ons 'n inleiding lees dat ons net agterkom waar as ons by ons fokusvers uitkom, wat is die konteks, in watter perspektief lees ons dit. Ons dank God vir julle, skryf hy, wanneer ons tot God die Vader van ons Here Jesus Christus bid, dank ons hom altyd vir julle, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges. En hierdie geloof en liefde is gegrond op die hoop wat vir julle in die hemel bewaar word en waarvan julle reeds gehoor het, deur die waarheid, die evangelie aan julle verkondig is. Die evangelie het julle bereik, en net soos dit in die wêreld vrug voortgebring en versprei, gebeur dit ook by julle van die dag af dat julle van God se genade gehoor het en dit leer ken het soos dit werklik is. Julle is daarin onderrig deur Epafras, ons geliefde medewerker en getroue dienaar van Christus, in julle belang. En dit is ook hy wat ons vertel het van die liefde wat daar deur die Gees in julle gewek is. En dan hoor jy hier in vers 11, as hy nou onder die perikoop, ons bid vir julle, maar hierdie vers 11, mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Om in alle omstandighede geduldig te volhard. Dat daar amper, as Jesus in Johannes 4 vir die disippels sê, as hy die vrou by die put ontmoet, en hulle is dorp toe om kos te koop, en hy is die interaksie met hierdie vrou gehad, en sy is uiteindelik weg terug die dorp in, en die disippels sê, Rabbi, hier is iets om te eet. Dan antwoord hy hulle, ek het kos waarvan julle nie kennis dra nie, waarvan julle niks weet nie. Hier is hierdie verborge, amper energiebron, 'n waterbron, verskuilde bron, wat ek uit krag put, waarvan julle nie bewus is nie. En baie interessant, in Dietrich Bonhoeffer in sy laaste brief vanuit die tronk herinner hy, teoloog, sy familie aan 'n soortgelyke verborge geestelike wêreld, 'n wêreld amper net soos Kaapstad se onsigbare water, wat onderdeur hulle lewens vloei.
Hy beskryf hierdie wêreld vir hulle so. Hy sê, julle almal, my ouers, my vriende, my studente aan die front is altyd by my. Julle gebede, julle goeie gedagtes, julle woorde, die woorde van die Bybel, ons gesprekke van lank gelede, stukke musiek, boeke wat ek gelees het, al hierdie dinge het 'n eie lewe en 'n bestaan soos nog nooit tevore nie. Alles wat hy in sy lewe ervaar het, al sy gesprekke, alles wat hy, die woorde van die Bybel, stukke musiek, hy trek krag as ware hieruit. Ons weet dat hy geweldige vervolging beleef, omdat hy die nazi-beweging weerstaan, teenstaan. En van daar ook sy boek wat hy geskryf het, The Cost of Discipleship. Aangrypend, eintlik hartverskeurend. Maar hy sê, ek het 'n onsigbare bron wat my help om in alle omstandighede geduldig te volhard. Weer hierdie vers 11, mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Gegee, jy word nou eintlik in die tronk gestop. Ons het Sondag wat verby is, het ons gepraat en gesels oor geopende deure wat vir ons kom kuier het, oor die vervolgde kerk en die koste wat mense betaal om vir die evangelie as gelowiges. Die prys wat hulle daarvoor betaal. Ongelooflike vervolging in die gesig staar. Hierdie onsigbare bron wat ons in staat stel. As jy verbeel jouself, jy is in so omstandighede en al wat jy het is hierdie liefde van die Here, die woorde in die Bybel, jou gesprekke en woorde van jou geliefdes. En daaruit put jy krag. Daarom is dit eintlik so noodsaaklik om in hierdie tyd jouself te verdiep. En wanneer jy in gesprekke is met mense of wanneer jy boeke lees, dat alles vorm amper 'n integrale deel van 'n ou se geestelike landskap. Dat ons nie net lees, sommer maar net nie, maar dat ons lees en ervaar en beleef om daardeur gevorm te word. Mag die Here vir my en vir jou ook diep vorm in hierdie tyd. Dankie o Here dat U vir ons in staat stel om in alle omstandighede geduldig te volhard. Here, en soms is die pad moeisaam en moeilik, maar wil U vir ons die krag gee. Amen. Seën vir jou ook vir vandag en vir die res van hierdie week. Totsiens.